Praat nou van vinnig, vinnig reis. Kayla Harrison teen Holly Holm. Submission tweede ronde, 1 minuut 47 vir Kayla Harrison, soos ons predicted. Schalk, what you got? Wat Nee, het jy om te Future sê? champ, sê ek nou vir jou. Dis nou weer my beurt. Nee, baie impressive. Ja, sy was goed. En wat kwaai was, ek dink ja, dit was die tweede ronde. Toe as jy net kyk na strikes gegooi en geland, Harrison het iets soos 40 of 50 strikes, Holm met 0. Sy het nie een strike in die hele match Dis geland nie. crazy. Ja, en sy het net daai vrou laat lyk asof sy, she came to dominate. So sy het daar rondgegooi en op die grond gemors en ja, sy was too much vir Yes, vir maar daai vrou, sy lyk soos Brock Lesnar se niggie of sy suster of iets. Haar rug, sy het net so 'n stuk rug en 'n sulke blokke spiere. Ja, haar arms, liewe Vader, as jy net vir haar vrokkie soos hierdie aantrek en jy wys jy haar gesig, jy sal dink is 'n man en 'n fris man ook nog. Nee, ja. Sy's frisser as baie van die mans in die UFC. Sy's 'n flippin beast. Maar al wat ek van daai fight wil sê, is ek weet nie of Holly Holm maar brein by die huis vergeet het of ietsie, want sy initiate sommer die Ek kan clinch. onthou, ja, hulle het nog gesê, dis soos 'n droom vir Kayla, want toe sy inkom, dis mos nou haar eerste fight, sy's nervous en hier vat Holly, sy wil haar grond toe vat, dus dit soos goed, dis waar ek wil wees. Dankie. Wow. Gooi sy aan haar kas in. Ja, ek kan nie vir beter gevra het Ja, nie. maar dit was soos 'n 'n beer wat 'n mens mol. Daai arme Holly se hare is de mekaar en sy's flustered en nee, dit was domination to the bone. En elbows gegooi wat sy nooit mag gegooi het wat sy met so een graag BFL wil nie. gegooi het. Ja, so nee, impressive. Baie impressive. Ek stem saam met jou. Kom ons kyk haar maar nou teen jy, ons het haar al nou teen een van die tops gesien, maar sy kan mos nou nog teen daai nuwe champ girltjie fight, maar sy sal haar mors. O, wat nog vir my kwaai was, was ou Ronda Rousey. Sy is seker baie bly vir die revenge, want Rousey was 'n judo Olympic champion gewees. En Holly Holm het haar gedethrone. Sy was mos die eerste vrou wat vir haar gewen en geknockout het in die UFC. En hier kom, dit lyk amper soos 'n jonger weergawe van Rousey. Ja, ja. Wat 'n three-time of 'n Two-time, two-time two-time. Olympic gold medalist in judo en sy destroy vir flippin Holly Holm. So ek dink Rousey was baie bly gewees om dit te sien. En ja, sorry, wat interessant was, wat praat nou van vinnig, want dis haar debut in die UFC en sy fight in nommer 5 ranked, wat nogal surprising is. Maar okay, dit was mos nou 300 en sy het eintlik al 'n naam. Ja, sy het mos nou al meer MMA fights wat sy mos nou in PFL gefight het. Ja, en sy wil sommer volgende teen die champ fight. Wat ek nie dink sal gebeur nie, maar you never know. Wat was Holm se rank gewees? 5. 5. Ek dink sy mag dalk nog een top 5 fight en dan wie teen wie hulle kan na teen daai Silva girltjie of wat ook al wat mos verloor het teen Pennington. Hulle kan na teen haar sit en dan kan sy Ja, maar sy sal die al champ twee daai fight. girls. Nee, sy sal hulle destroy. Hulle het hom swak gelyk. Ek is jammer om maar dit te dis sê. is UFC, so ja, exciting vir haar. En die nice ding is, sy het van 155 af afgekom 135 toe en sy het goed gelyk. Sy het goed weight gemaak. Dit was my grootste vrees vir haar. O ja. En Amanda Nunes het mos al met die vorige champ wat mos nou vir haar belt gefight het, toe het sy mos daar in die interview gesê na die tyd, ja, sy kan dalk nog terugkom. Sy's nou vir toe begin praat sy al soos hy hint al na dit. En nou toe hierdie fight verby was, toe wys hulle vir Nunes op Instagram of wat sy na die TV kyk van Harrison wat praat en dan staan sy so daar, wys sy. Soos ek kan sien, as Kayla Harrison champ word, gaan hulle vir Nunes sê, terugbring. "Hoekom kom jy nie terug en kyk of jy's klaar die GOAT, die female GOAT of all time, solidify hom en maak jou legend net groter. Kom terug en kyk of jy weer champ kan word teen hierdie jong Ek monster." dink nie sy moet dit doen nie, maar let's just Maar leave it there. ek wil nog so 'n klein bietjie eers kyk hoe die vrou, ek wil nie te Ja, dis haastig nou eers wees een nie. fight, so. Ja, en ek meen, kyk wat het Khamzat gedoen in die begin. Hy het sommer elke tweede naweek gefight en niemand het 'n kans gestaan nie, en toe hy nou teen die top manne fight, Begin sukkel. toe begin raak dit ook nou maar moeilik. So ek wil nou teen iemand sien wat nou vir haar kan afhou van hulle af en 'n bietjie 'n beter striker is, want Nunes is 'n goeie striker en sy slaat vrek hard en ek weet nie hoe Harrison se striking of dit gaan nie op daai level wees nie, so. Nog allerlei goed is. Laat dit nog 'n bietjie marinate.